Ja. Altyd al waar ons optree en Soos weet jy by wat? Afrikaans op die platteland was dit nie beperk nie. Maar die ding is, partykeer moet jy sê wat jy dink en voel en as die gehoor vir my vra, dan mag nie enige kragwoorde wees nie, dan is daar nie kragwoorde nie. Maar partykeer moet jy sê wat jy dink en voel en dit is hoe ek gevoel het in die oomblik toe ek die liedjie geskryf het en dan gaan ek dit so oordra. So Jy sien. Maar dit is nie altyd 18 oor nie, nie altyd nie. Daar's baie keer wat dit nie is nie. Hoorie so, kom ons praat oor dood. Dis hoekom jy hier is, want die song is net awesome. So, dis 'n verskriklike intense naam vir 'n song, by the way. Toe julle dit nog geadverteer het, toe sê ek soos, wat op die aarde. Maar dis brilliant. Dis regtig brilliant. Het jy geweet mense gaan twee keer kyk as hulle daai titel se naam sien? Ek het, om eerlik te wees, 100%. Dit was deel van die, was nie deel van die plan gewees nie, maar iewers agter in my kop het ek geweet as die sang se naam dood is. Ek en Frans van Cooke het 'n ruk terug 'n song release en die nuus is nou uit, ons stel oor 'n rukkie weer 'n liedjie vry. Kan nie wag nie. Kan nie wag nie. Ons het hom gister klaar gemaak in die studio. Maar hy is nog nie heeltemal klaar nie, maar hy is amper klaar. Ons het hom gister semi klaar gemaak. Of gister was ons vir die eerste keer gelukkig met waar hy is. En in die liedjie sing ons: almal beklei, almal ly, almal gaan dood. So Almal wil, ja. Exactly. So ons wou daai song destyds dood genoem het en toe dink ons, ah, dis net te intens. En toe ek en Tasha hierdie liedjie doen, toe dink ek, weet jy wat? Ek wil eerlik wees. Ek wil hierdie song se naam moet dood wees, want die dood is inevitable en ons almal gaan een of ander tyd doodgaan en of jy nou daarvan hou of nie, jy moet lewe asof vandag jou laaste dag is en ek dink dit was oor daai hele shock factor gewees. En so ek wou gehad mense moes die naam lees en dink, okay, flip, of ek moet hierdie luister of nie. So en jy gaan het luister. Dit het gewerk. Moenie worry nie. Dit was deel van die plan gewees en ag, dit het net gepas. Dit het gepas by die liedjie en dit was eerlik. Ek wou nie 'n ander naam kies nie, want dit is dit dit die naam het gekom, die naam het homself gekies. Ek het hom nie gekies nie. Hy het homself gekies. Okay, as ons terugkom, gaan ons verder praat oor dood. Plus jy het jou gitaarspeler saamgebring, which is awesome. Wat beteken ons gaan dood live luister nou. Maar net hierna het ek vir jou Zaan Sonnekus sit die kortste hier op Groot FM 90.5, bly ingeskakel. 5 met die kortste hier. Hy is ook die kortste in die ateljee, want hy het laat ingekom, dis hoekom. Nee, dis nie nee, jy het nie gehoor wat ek sê nie. Maar so nie. Kort tyd. Jy is die Kort kortste tyd. hier. Ja, net so. Ek is seker ek is langer as jy. Ten minste Nee, 'n jy's sentimeter. verseker langer as ek. Ek is Net. definitief die enigste persoon wat korter as ek is blykbaar Sarina, so dis okay. Hoor hierso, so ons praat oor dood. Sê gou vir my hoe die collab gekom met Tashay. Die song het actually, jo, ek het een aand in die studio gaan sit en dit was 'n emotional aand geweest en soos ek nou nog gesê het, partykeer moet jy sê wat op jou hart is, partykeer moet jy sê wat jy dink en voel en ek het gitaar gespeel en kyk, ek kan okay gitaar speel en ek het vir Kyle gebel die volgende oggend en ek het vir hom gesê ek het 'n liedjie, daar's 'n liedjie op die laptop, maak hom mooi. En hy het hom mooi gemaak. En ons het die lirieke record. Weet jy wat actually gebeur het? Ons het in die bus gery, die lirieke, dis hoe die musiek gekom het, maar hoe die lirieke gekom het. Ons het in die bus gery op toer. En een van die ouens in ons orkes het 'n pa geword en hy het vir my gesê, "Bra, ek is banger vir die as wat ek is vir die dood." En soos hulle dit vir my gesê het, het ek dit getik. Ek is banger vir die as vir die dood. En dit is waar die kern van die liedjie vandaan kom. Is oor 'n hy het nie eers besef dat hy 'n liedjie geskryf het met een sin wat hy gesê het nie. Duarte, ons bass guitar player. En dit is hoekom hy is op die song credits. Al of dit nou een woord is en of dit nou een sin is en of dit nou 10 sinne is, dit het deel gevorm van 'n liedjie wat mense se lewens verander. So ja, en ek het vir Kyle gesê daar's 'n liedjie op die laptop en hy het hom mooi gemaak en die woorde het gekom en ons het gesit in die studio en ons was soos iets kort op hierdie song, iets kort op hierdie song. Ons het besef is 'n female vocal wat kort en ons het die beste vocalist in hierdie land gekry om te sing. En vir my en vandat ek 18 is, het ek geweet die beste sanger in hierdie land is Tashay Burger. Sy is die beste. Mense, daar's baie mense wat kan sing in hierdie land. Tashay Burger is die beste sanger. In Suid-Afrika. Hoorie, ek is geneig om met jou saam te stem, want daai girl kan enige genre sing Sy is en haar ongelooflik. vocal range is amazing. So gepraat van haar, sy luister hoe jy skinder oor haar, by the way. Nee. Ja, want sy is op die Hey, lyn. Zaan. Wow, Dankie vir daai Tashaiki. mooi freaking woorde, dude. Ek sê dit gesê het al luister Baie jy beter nie. as hoe ek jou groet as jy my bel of as ek jou bel, hè. As jy my bel, is dit sit ek die foon op mute. Jy's parafis. Hallo Tasha, hoe gaan dit met jou? Hey, lekker en daar, altyd Nee. lekker in die Kaap. Hoorie, so ek het jou gebel sonder dat Zaan weet. So al daai woorde het hy gesê sonder dat hy weet jy hoor hom, hoor, net so No by the way. way. Ag, Zaan, what a guy, what a Ag, guy. Tasha. Ek betaal hom, hoor. Nee, ek het geweet, sy cheque is in die pos, né. Ek wag, ek gaan wag. Jy het dit nou gesê op lig. Hoorie so, Tasha, thanks. Ons praat sommer telefonies met jou, want jy's daar in die Kaap, jong. Julle Kaapenaars is mos maar moeilik om hier in Gauteng te kry. Ek was so verbaas toe ek jou die naweek gesien het. Hoorie, sê gou vir my, julle song Dood doen ongelooflik goed op die charts. Dankie. Het julle geweet dit gaan gebeur? Hoe voel dit? Jessie, ek het 'n mens hoop altyd crazy stuff gebeur met die songs. Hè. Mens het maar altyd daai kind of hoop in jou en wat ook al, maar mens weet nooit regtig nie. Ons het nie 'n rulebook wat ons kan ingaan en wees van, "Okay, cool, this is what we need to do" nie. So jy weet nooit nie, maar ons hoop altyd. En dit was nogal 'n heavy skok geweest. Ons het op daai groep, ons het 'n doodgroep op WhatsApp en ons het daar net uit te freak. Dit Julle het 'n doodgroep op WhatsApp. Ons het 'n doodgroep, ja. Ek weet nie, is nogal, ja, is weird dat iemand op 'n doodgroep kan reply, maar ja. Gewoonlik is dit nou maar. Die crazy ding is, nê, nee, so daar's 'n reël in as jy musiek vrystel. Jy moet 5 weke of 4 weke of wat ook al die reël is, voordat 'n liedjie vrystel, moet jy dit eintlik instuur Apple Music en Spotify toe. En ek ja. Tashay was actually soos, "Hoorie, maar dit was Maandag," en sy soos, "Wil jy dit Vrydag release?" En ek soos, "Bra, dis nie dit werk nie, jy moet 5 weke voor die tyd." En sy sê, "Nee man, kom ons release net Vrydag, whatever." En ek soos, "Okay, cool." Ons dog toe soos, okay, niemand gaan die song hoor behalwe ons actual fans nie. Toe sit soos per ongeluk. So daar is nie reëls as dit kom by hierdie goed nie. Daar is nie reëls nie. Daar is nie reg of Dis verkeerd hoekom antwoord ons dit nie. doen, want we don't like rules. En ons- Ja, sy. Okay, dis kom. Dis kom. Hoorie, ek het 'n game vir julle twee. Kies een of verloor een. Okay. So ek gaan twee goed noem en jy skree uit watter een jy kies en die ander ene gaan jy dan nie meer hê nie. Okay. Okay. Is julle reg vir dit? Ja, wag, jy het 'n bietjie opgebreek hier aan my kant. Gooi net gou-gou daai laaste twee sinne weer. Ek sê jy moet een kies. So ek gaan die twee goed noem en jy skree uit watter een jy kies en die ander een gaan jy so cold verloor. Okay. Okay. Are you ready? Ja. Hier Got gaan you. ons nou. Okay. Spotify of vinyl? Jo. Spotify, kies. Spotify, dankie Spotify Wel- vir die hulp met hierdie een. Spotify. Spotify, dankie vir al die hulp en al die 10 sent. Julle gee julle ouderdom weg. Stad of plaas? Plaas. Plaas. Mooi. Sy, shaky. Winter of somer? Somer. Winter. Ja, daar. Zaan, Ja, maar ek is 'n what the hell? winterbaba, Tashay. Alles is klein in die winter. Dis okay. Sorry, ek vergeet ons is op lig. Die somer ook, Tashay. Sorry. Wow. Okay, braai of takeaways? Braai. Braai. Dis net hier in begin. Sweet of salty snacks? Salty. Ja. Ek weet sommer wat julle albei se antwoord op die volgende een gaan wees. Late night writing of vroegoggend inspirasie? Late Late night. night Late writing. night. Late Altyd night. al die rockers se antwoord Of course. is late night. Of course, wie staan vroeg op? Frans was nou gesê het early morning draffie. Ja, 4 uur die Maar oggend hy draffie. bly Ja. Okay, sneakers of boots? Sneakers. Sneakers. Jo, as ek met Blackbird is boots en as ek met Tashay is sneakers, kan ek net albei vat. Dalk as ek Ek kan maar albei vat, dis as ek fine. ouer word, sal ek vir Tashay join op die boots. WhatsApp voice note of text? Voice note. Voice note. Ah, Altyd. Lekker. Ja. Nee, ek love it. Hoorie Tashay. Of bel. Zaan gaan hierdie song live doen nou sonder jou, want jy's nie hier Zaan, nie. ek moet hoor, ek moet hoor. Moet jy Nee, hoor. nee, Jy gaan die Tashay. radio moet aansit, hoor. Nee, jy moet afsit, Tashay, want ek kan nie jou deel sing so mooi soos jy nie. So thanks vir jou tyd. Well done, hierdie song doen amazing. Hier op radio doen hy ongelooflik goed. Die mense love dit. Ek kry WhatsApps. "Ek love Zaan en Tashay." Hallo Annelie, Zaan is net een lekker ou. Flip, ons het daarom Ja, hy maar 'n is. jol gehad by die Highland Gate tydens iPlay Care se golfdag. Kan jy dit onthou, Zaan? Ja. Ja, natuurlik kan ek dit onthou. Goeie vraag. Tashay, kan ek net ietsie sê van Tashay, nê? Ons kan kuier tot 5uur, 6uur die oggend en sy drink net Fanta Orange. Dis al wat sy drink. Ek weet. Ek drink Net al Fanta 3,5 Orange. jaar nie. Beste besluit ek nog geneem het, maar ek kuier nog steeds lekker saam met die manne. Maar Veral dis as die ek jong, ding. I mean. Die laaste maal wat sy hier was saam Blackbird, het sy vir my gesê, nee, hulle doen nie meer, hulle doen nie rooi wyn writing sessions nie. Die ander twee doen, maar sy doen nie. Sy doen nie Fanta Toe sê hulle, Fanta maar sy is Orange. nog steeds van, sy het dit nie nodig nie. Dis die crazieste ding Ah, ooit. stop het. Die hele band drink bier Maar en sy luister, drink ek wil Fanta. net ook by add dat niks van hierdie is moontlik sonder Zaan nie. Hierdie ou is incredible. Hy's net belaglik goed. Hy's goed in elke aspek van wat hy doen. Zaan, ek is regtig baie lief vir jou, dude, and we couldn't have like done it better. Hey? I'm very proud of us. Ag, Tasha, jy is die beste vocalist. En oor, nog 'n ding wat ek wou sê. So dit het my lirieke het my omtrent 'n week of twee gevat om te skryf. Tasha se net haar 20 sekondes gevat. Ek is soos, Tasha, kan jy die res van die song skryf? 20 sekondes skryf sy al van die song. Ek soos, okay, maar Ag, nonsens, man. Hoe? Ja. Nee, lieg, het was 30. Het was 30. Dit was 30 sekondes. 30 Ekskuus. sekondes, daar's hy. Ja, ek joke, ek joke. Hoorie Tashay, thanks vir jou tyd so vinnig. As jy weer hier in Pretoria is, kom maak bietjie 'n draai, man. Ons het Ek gaan. Dis tyd, Ek dis gaan, ek tyd. moet. Jy was Ek lanklaas is hier. 100%. Okay. Dankie vir Hoor. julle. Dankie vir die bel. Liefde. Lief vir jou, Bye. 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 Okay, so julle sê ons gaan hom live doen. Is jy reg, Zaan? Ja. Tashay gaan nou vir jou luister, né? Okay, ons het nog nooit hierdie akoestiek gedoen nie. Okay, great. Nog nooit. So Ons dis het die nog nie eens eerste. geoefen nie. Hier gaan ons nou. Kan ek 'n klein bietjie van sy gitaar kry? Klein bietjie, klein bietjie, klein bietjie. Dis die beste vingers in die land. Ah, that's beautiful. Ah. Tasha, ek weet jy luister, ek wens jy was hier saam met ons. Kom ons kyk of ons dit kan doen sonder jou. Dit sak, maar ons gaan probeer. Banger vir die as vir die dood. 'n Honger man kort nie net brood, hart klop. Hart op. Ek's banger nou as wat ek was. Al die monsters in my glas maak oop. Hardloop. Ek is desperaat vir dit. 'n Doodsertifikaat is te diep. Ek is banger nou vir die as vir die dood. Ek word ouer, ek word kouer, maar ek word nie groot. Ek is banger nou vir die as wat ek was. Kan jy aflei as ek beklei met geraamtes in my kas? Maak my bang as jy wegloop. Elke tree verdwyn in rook, pas op of pak op. Ek's banger nou as wat ek was. Al die monsters in my glas maak oop. Ek hardloop. Ek is desperaat vir dit. 'n Doodsertifikaat is te dik. Ek is banger nou vir die as vir die dood. Ek word ouer, ek word kouer, maar ek word nie groot. Ek is banger nou vir die as wat ek was. Kan jy aflei as ek beklei met geraamtes in my kas? Ek is desperaat vir die. 'n Doodsertifikaat is te dik. Ek is banger nou vir die as vir die dood. Ek word ouer, ek word kouer, maar ek word nie groot. Ek is banger nou vir die as vir die dood. Ek word ouer, ek word kouer, maar ek word nie groot. Ek is banger nou vir die as wat ek was. Kan jy aflei as ek beklei met geraamtes in my kas? Ek is desperaat vir jou. 'n Doodsertifikaat is dit. Hy is die eerste keer ooit live. Hoor hier? En sonder dit was sy is baie moeiliker as wat dit alleen En met 'n is. J-stem. Daai was nie bad Daai nie. is 'n Afrikaans op die platteland stem. Ek sê jou. Ek is opgewarm met voor die tyd. Hoorie, Dis okay. ek dink ons gaan net gou-gou almal 'n oomblik vat en maak of ons jy weet, emosioneel oukei is na hierdie en dan is ons terug. So dood, ek kry WhatsApps hier van mense wat sê ek is emosioneel nie oukei nie. Iemand anders wat sê, "Wow, stunning," dan het ek 'n boodskap hier gekry wat sê, "Ek huil nie, jy huil." "Ek love Zaan, jy's amazing. Hou net aan wat doen wat jy doen," sê Shireen. Shireen. Die mense gaan mal, hulle love hierdie song. En weet jy wat like ek? Is dat dit voel vir my soos daai oorgang met soos toe Francois van Coke "Toe vind ek jou" uitgebring het. Dis asof mense wat op daai stadium nie Francois van Coke geluister het nie, hom so half ontdek het. En dit voel vir my dis wat nou hier gebeur het. Mense wat nog nie fans is nie, is nou massive fans. Dis baie cool. Dis cool, reg? Dis maar, honestly, soos ek het al baie moeilikheid gekry oor die musiek wat ek uitgebring het. It happens. Even vandag by die reunie. Rarig. Dis die hoof soos, "Bra, ek wou sê jy's hier, maar ja, van jou liedjies is baie kontroversieel." Maar soos ek maak musiek waarvan ek hou, soos Kind of die idee. Exactly. Soos ons volg nie, daar's nie 'n riglyn of 'n padkaart of daar's nie reëls nie. Daar is regtig nie reëls nie. Wat ook al ons voel in daai oomblik in die studio. Ons het saam met François record Dinsdag en hy het gevlieg van die Kaap af en ons het nie 'n idee gehad wat ons gaan doen nie. O my aarde. En ons het gaan na die tyd gaan celebrate asof ons al vir jare weet wat ons gaan doen. Okay, maar so ons almal het nou op social media gesien julle is besig met iets. Hoe lank moet ons nou wag? Dis nou die vraag. Gaan ons nou ook die 5 weke moet wag of gaan Nee. julle maak soos met hierdie ene en sê ons release hom Hy Vrydag? het my gebel op pad en natuurlik gaan bietjie langer as 5 weke moet wag. Ag, Sorry. nee. Goeie goed van tyd. Goeie goed. Die song is klaar. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor daar's ander goed wat eers moet gebeur. Ander goed wat eers moet gebeur. Ja. Okay. Ons sit een voet voor die ander een. Hoor hierso, ek gaan cheat. Ja. Né? En ek is jammer, gelukkig is jy live op lig en kan jy nie nee sê nie. So ons gaan gou vinnig die nuus doen en dan gaan ek jou nog vir een song hou. Is dit reg? Okay, ek sal my fooi vir jou stuur. Ek joke. Natuurlik, Hoor nou natuurlik. die man hierso. Natuurlik. Ek doen dit nog altyd vir net en ek sal Onthou na die nuus het ek julle vertel hoe het ek vir Zaan die eerste keer ontmoet. Okay. Oh, no. Waar hy hier ingekom het die heel eerste keer wat hy TV onderhoud by ons. Ek sou dit nie gesê het nie, nou gaan ek. Het jy ingestaan met Felice hierdie week? Jy is Maandagoggend terug op midoggend. Ek is. Okay, Lekker Tara, hoor. naweek. Lekker naweek, bye. Hoor hierso. Ek joke nie. Ek voel so ek dog regtig dis 'n voice-over. Dis hoekom ek hierdie jokes maak hier binne. Kyk hoe bloos. Ek is weer ek bloos net so erg. Ah. Hoorie, en ek weet, nou probeer ek, want ek weet sy kan my in die hoek van haar oog sien. Nou probeer ek om nie te lag nie, maar dis bietjie moeilik aan Sorry. hierdie kant. Hoorie so Zaan, voor jy gaan, gaan ons nog 'n song doen. Dis Vrydag, man. Ons kan nog een doen. Wat gaan ons doen? Kom ons doen 'n nuwe een. Selfbewus. Lekker. Okay. Selfbewus. Kan jy hom nog onthou? Natuurlik kan jy hom nog onthou. Ek moet sê vir 'n gitaarspeler wat se mic aan is, het hy nog nie een woord gesê nie. Jy kan saam sing op hierdie een. Wag, ek gaan die mic nader aan jou gesig skuif. Hy sing actually baie mooier as ek. Hy wil net nie. Okay. 1 2 1 2. Is dit nie mooi nie? Die see. Elke keer die sand wil soen, al word dit weggevee. Is dit nie mooi nie? Net ons twee. Jy bly in my kop as ek Jou lankal uit moes vee. Ek het alles, maar ek het niks, ek het alles, maar iemand mis, ek het alles. So wees gerus, ek het alles sonder beheer. Kan jy my sê, hoekom het elke plek waar ek gaan is daar net 'n uur oor? Asof hulle my nie soek nie, so ek gaan lê. En my kop is oop, maar my oë is toe. Ek hou dit so met gebed wat sloer. As my oë toe bly, gaan ek hemel toe. Ek het alles, maar ek het niks, ek het alles, maar iemand mis, ek het alles. So wees gerus, ek het alles onder beheer. Ek het alles, maar ek het niks, ek het alles, maar iemand mis, ek is dalk 'n bietjie selfbewus, maar ek is in beheer. Ba da ba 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 da ba. Ba da ba ba ba. Ba da ba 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 ba. Ba da ba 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 ba. Ba da ba ba ba. Ba da ba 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 ba. Ba da da da. Ba da da. Ek het alles, maar ek het niks, ek het alles. En net jy mis en dit is dalk geskiedenis, maar ons het geen beheer. Ek het alles, maar ek het niks, ek het alles. En net jy mis, ek het alles. So wees gerus, ek het alles onder beheer. Ek het alles, maar ek het niks, ek het alles. En net jy mis, ek is dalk 'n bietjie selfbewus, maar ek is in beheer. Ons het geen beheer. Baie dankie. Nuwe song. Ja, ons wing hom. Ons wing hom as ons gaan. Want iemand vra wat is daai song se naam? Selfbewus. Dink ek. Ek kan nie eers onthou nie. Ek kan nie eers onthou. Ons skryf net songs elke dag want dit is wat ons doen. So is hy al vrygestel? Hy is vrygestel. Okay, ons kan dis wat iemand sê ek love hierdie song, my radio is op full volume by die werk. Sit hom harder. Sit hom harder. Blaas die speaker. Dis hoe dit werk, maar jy moet nou nie meer verder skree nie asseblief. Ek kan hoor jou stem. Wil nou nie meer nie. Ons het môre 2 shows, so ek moet nou gaan kortison drink. Dis baie goed vir jou, so. Jy moet rus, maar nou weet ek jy gaan nie want jy gaan nou na jou 10 jaar reunie toe. Ja. Aha. Ja, maar ek gaan water drink. So ek het nou iemand sê Annelie, ons wil nou hoor hoe jy vir Zaan ontmoet. Ek wil ook hoor hoe ons ontmoet. Ek kan nie onthou nie. Hy kan glad nie. Ek weet hy kan nie onthou nie. So, ek wil net sê Zaan se een van sy eerste singles het uitgekom, né? En almal hier by Groot FM weet ek is 'n alternative rock chick. So ek was soos hierdie song gaan ons laai en ek kon hom toe op TV kry. Kom ons praat daaroor. Toe kom ons praat daaroor nog bestaan. Ons het 'n talkshow gehad. En hy kom hier by die trappe op en ek stel myself voor en hy sê hallo, maar hy lyk bietjie moeg want dit was in die oggend. En hy sit hier buite en ek en ons praat so vinnig, stel mekaar voor als en hy sê vir my ja, dis lekker om hier te wees en dis lekker om ons te ontmoet, maar hy weet nou nie so mooi of radio nog relevant is nie. Nee, is dit regtig? Dis regtig wat hy vir my gesê het. Dit is die lelikste ding. Nee, maar jy was baie jonk. Onthou nou, jy het nie radio geluister. Ek weet tieners luister nie radio nie. Dit was op my 2 jaar reunie. Is nou my 10 jaar reunie. Ja, so intussen toe en ek sal nooit vergeet nie. Ek het hom so gekyk want onthou hy was 'n laaitie. Ek het hom so gekyk en hom gesê, ek het hom gesê is reg. Kom ons kyk wat gebeur na jou song speel. En ek wil net sê ek dink hy het intussen geleer. Radio is magic. Radio is magic. Veral Groot FM. Groot FM. Hoor nou daar. Hoor nou daar. Bro, ek kan nie vir julle sê, ek het regtig, ek joke nie. Ons is 120 seuns. Of manne, wat ook al jy dit wil noem, seuns eintlik, wat nou by die skool of by die golfdag sit, almal ons 10 jaar reunie en ek is die enigste ou, ek het gesê ek gaan nou Groot FM toe. Ooh. En almal was so, "Skip Groot FM." Toe sê ek soos, "Daar's nie 'n manier. Ek sou enige ander radiostasie skip behalwe Groot FM." Awesome. Ek love it. Hoor hier, respek. Want Dankie. Groot FM is relevant. Ons is relevant. Relevant. Ja. Hoorie, ek gaan jou laat gaan na jou 10 jaar reunie toe. Thanks dat jy ingekom het. Baie dankie. Dood is amazing. Ek love jou nuwe songs. Ek kan nie wag vir jou en Francois se song nie. En dan kom jy weet jy kan enige dag net hier instap en kom kuier, né? Nee, Daar kom goed uit voor die Francois song. So Is ek dit? gaan moet. Ja. Nee, ons sal chat. Ons Giet sal wat Maar jy weet dit gaan 'n Annelie. Jy moet hierdie mense wat hier nou in die ateljee is, hierdie agtergrondmense wat ander mense nou nie kan sien nie, né? Jy moet hulle vra wat se fights is dit in ons meetings oor wie kry watter artists wat by hulle gaan. Gelukkig het ek eers gevra vir Zaan, so toe's die ander, sorry vir hulle. Nou kyk jy, almal kom kuier nie. Jy is welkom. Kom sommer vir die hele dag. Ek sal Kom by saai jou jy uit. eerste kom kuier. Ek sal by jou eerste. En by my kom eerste kom kuier. Okay, cool. Nee, is reg. Sien dit dat ek hom eers op radio gesit het, I'm just saying. Dit is waar. Dit is waar. Hoor hierso, geniet jou reunie. Baie dankie. Baie geluk met die song en sterkte. Asseblief gaan rus jou stem. Ek gaan. Dat jy môre jou shows kan doen. Ek gaan. Moenie soos François maak en dan moet jy iewers ook 'n operasie kry as jy 30 is nie, né? Sien, ons is deur daai ook. Te laat. Te laat. Ek grap, ek grap. Te laat. Nog nie, nog nie, nog nie. Ek kyk mooi na hom. Ek kyk Okay, mooi na hom. dis reg. Water. Almal hydrate, drink water en gaan slaap vroeg vanaand. Iemand sê, "Shame, jy moes nog vanoggend by die skool ook sing." Sien, hier's mense wat weet. Saam met almal by die reunie. My seun was saam met hom in matriek. Daar's Oh, hy. no. Nou, o, ek stuur 'n bietjie stories aan. By ver die beste middagprogram vir die week. Well done. Oh, I'll dis take it. Ek weet dis awesome. Zaan, but I'll take Dis it. awesome. I'll Baie take dankie. it. Hoorie, geniet dit. Ek Ah. sê vir jou goodbye. Baie dankie. En net om my punt te bewys oor sekere opmerkings wat gemaak is. Hier's The Buggles met Video Killed the Radio Star. Groot FM 90.5.